Kom ons maak ons Bybels oop. Ons is besig met Johannes Evangelie. Johannes 5. Laasweek het ons gekyk na die mees ondankbare persoon, die man by Bethesda. Hoe hy die ongelooflike ontvang het van God en hoe hy daarna ondankbaar was, genade ontvang het en tog ondankbaar was. En hoe dit absolute verwysing ook Israel wat so baie ontvang het van God, maar nog steeds ondankbaar was en is. Ons gaan lees Johannes 5. Johannes 5, ek gaan sommer begin lees van vers 17, ons het laasweek vers 17 geëindig, kom ons begin met vers 17, en dan lees ons dit saam. Kom ons buig ons hoofde voordat ons lees. Dankie Here vir die voorreg wat ons het, om die woord te gaan oopmaak, om te kan weet dis 'n lewende woord. Dis U self wat met 'n harde stem met ons wil praat deur die woord. Daarom Here weet ons dat dit 'n absolute ernstige oomblik is as ons besig is met die woord. En dat ons dit nie ligtelik kan opneem. Ja Here, die gebed van ons harte is dat U ons sal vernuwe, sal verander. En dat ons werklik waar sal invul volgens U plan vir ons lewens. Daarom is die gebed van ons harte, Here, dat U sal praat. Die instrument in die hande sal gebruik, en dat elkeen van ons U stem sal hoor. En dat ons dan in gehoorsaamheid sal optree wat U van ons vra, en hoe U verwag dat ons moet leef. Praat, Here, want die diensknegt en die diensmagd luister. Amen. Johannes 5, kom ons lees van vers 17 af. Ons het laasweek ook gekyk hoe Jesus absoluut in direkte konfrontasie kom met die fariseërs en hoe hy die konfrontasie soek. Dat hy presies dit doen wat hy weet die fariseërs nie van hou nie, en hy doen dit presies op die dag wat hulle nie wil hê hy moet dit doen nie, sodat hy konfrontasie met hulle kan hê, sodat hy kan openbaar waaruit hulle godsdienst bestaan. En dan vers 17, en Jesus het hulle geantwoord, my Vader werk tot nou toe, en ek werk ook. Hieroor het die Jode toe nog meer probeer om hom dood te maak, omdat hy nie alleen die Sabbat gebreek het nie, maar ook God sy eie Vader genoem het, en hom met God gelyk gestel het. Jesus het toe geantwoord en vir hulle gesê, voorwaar ek sê vir julle, die Seun kan niks uit homself doen, tensy hy die Vader dit sien doen nie. Want alles wat hy doen, dit doen die Seun ook net so. Want die Vader het die Seun lief en toon hom alles wat hy self doen. En groter werke as hierdie sal hy hom toon, sodat julle verwonderd kan wees. Want soos die Vader die dode opwek en lewend maak, so maak ook die Seun lewend wie hy wil. Want die Vader oordeel ook niemand nie, maar het die hele oordeel aan die Seun gegee, sodat almal die Seun kan eer, net soos hulle die Vader eer. Wie die Seun nie eer nie die Vader wat hom gestuur het nie. Voorwaar ek sê vir julle, wie my woord hoor en hom glo wat my gestuur het die ewige lewe en kom nie in die oordeel nie, maar het oorgegaan uit die dood in die lewe. Voorwaar ek sê vir julle, daar kom 'n uur en dit is nou, wanneer die dode die stem van die Seun van God sal hoor, en die wat dit gehoor het, sal lewe. Want soos die Vader lewe in homself, so het hy aan die Seun ook gegee om lewe in homself te hê. En hy het hom mag gegee om ook te oordeel, omdat hy die Seun van die mens is. Moenie julle hieroor verwonder nie, want daar kom 'n uur, wanneer almal wat in die grafte is, sy stem sal hoor, en sal uitgaan die wat goed gedoen het, tot die opstanding van die lewe, en die wat kwaad gedoen het, tot die opstanding van die veroordeling. Net tot sover. Ongelooflike ryk gedeelte. Jesus begin die gedeelte en dis baie duidelik dat hy homself gelykstel aan God.
Dis vir my ongelooflik hoe daar soveel sektes of gelowe is wat nie glo dat Jesus werklik waar God self is. Dat hy nie regtig God is nie, maar dat hy 'n tipe engel is wat aarde toe gekom het. Hierdie teksvers sê vir ons dat hy soveel meer is, want die Jode verstaan wat hy sê. Die Jode verstaan dat hy, as hy sê, die Vader werk tot nou toe en ek ook. Ek meen, geen mens kan vir my sê, hy werk tot nou toe ook net soos die Vader werk. Is daar enigiemand? As daar iemand is, sal ek graag in jou oë wil kyk, want dan sal jy geen slaap moet kry. Want dis wie die Vader is, die Vader slaap nie. Hy rus nie. Hy's in beheer in die hele tyd van die hele skepping en hy beveel alles en hy regeer alles waarvan ons laas Sondag ook gepraat het. En omdat die Jode dit verstaan, wil hulle hom dan doodmaak omdat hy dit sê. Nie net omdat hy die Sabbatdag oneer aangedoen het nie, maar omdat hy homself gelyk gestel het aan die Vader. En dan gaan Jesus verder in die gedeelte daarna en hy's net besig om hulle verder te bevestig dat hy en die Vader is gelyk. Hy sê vir hulle, Jesus sê toe en geantwoord vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, die Seun kan niks uit homself doen, tensy die Vader dit sien doen nie. Want alles wat hy doen, dit doen die Seun ook net so. Alles wat die Vader doen, dit doen die Seun net so. En ons gaan nou kom van die praktiese implikasie in ons lewens, maar dit is belangrik om te sien dat die Vader, alles wat die Vader doen, sien die Seun hoe die Vader dit doen, en die Seun doen presies dieselfde as wie die Vader doen. Daar is niks wat die Seun gedoen het wat anders is as wat die Vader wou gehad het, hy moes doen nie. En dis hoekom ons sê, in die drie eenheid is daar absolute eenheid in die werk wat hulle doen, in die funksie wat hulle verrig. Daarom dit wat die Vader wou gehad het, is dit wat die Seun wou gehad het, is dit wat die Heilige Gees wou gehad het, dit wat die Vader doen, is dit wat die Seun doen, is dit wat die Heilige Gees doen. So die hele gedagte rondom redding, is 'n beplanning gewees voor die grondlegging van die aarde, wat God beplan het, en elkeen van die drie eenheid het 'n deel gehad in hierdie beplanning, wat sou gedoen moes word. En die eenheid was in die Vader, die Seun en die Heilige Gees oor wat sou plaasvind. En wat elkeen se taak sou wees in die redding wat sou plaasvind. Daarom is daar eenheid. En daarom sê Jesus, dat alles wat hy die Vader sien doen, dit doen die Seun net so. Daarom moet jy nie vir een oomblik doen, dat enigiets wat die Vader gedoen het, dat dit anders is as wat die Seun doen nie. En ons gaan nou by die volgende teksvers kom, want dit is baie belangrik. Want daar's baie keer die gedagte van, God van die Ou Testament is bietjie anders as die God van die Nuwe Testament. Jesus begin om te sê, daar is geen verskil tussen die Vader en die Seun. Daar's geen verskil. Hy praat met Filippus later in Johannes, hy sê, Filippus, as jy my gesien het, het jy die Vader gesien. Hoe is dit dat jy vra, wys ons die Vader? Filippus, verstaan jy nou nog nie? Verstaan jy nie die eenheid nie? Hy gaan verder en hy sê, want die Vader het die Seun lief en toon hom alles wat hy self doen. Die ongelooflike liefde wat daar tussen die Vader en die Seun is. As jy verstaan wat op die ou ende gaan gebeur met die Seun Jesus Christus, dan moet jy onthou wat hierdie gedeelte vir jou sê, is dat die Vader het die Seun lief. En as jy praat oor menslike liefde, dan verstaan ons nie wat dit is wat goddelike liefde is. Goddelike liefde is net so ver verhoog oor menslike liefde. Dit wat ons verstaan as liefde het baie keer meer te maak met 'n egosentriese verstaan van liefde, terwyl 'n goddelike liefde is 'n allesomvattende liefde. En hierdie liefde is 'n liefde wat hy sê, dit het ek vir my Seun gehad. Die hele beginsel hier is om vir ons te verduidelik dat die proses wat God die Vader, die Seun en die Heilige Gees gedoen het in hierdie wêreld, sy reddingsplan vir hierdie wêreld, was nie 'n goedkoop reddingsplan nie. Was nie iets wat ligtelik geneem was nie. Was nie iets wat sonder 'n prys was nie. Was nie gewees dat die Vader nie lief was vir die Seun nie, en daarom sien hy die stuur uit die Seun dat die Seun moes sterwe aan 'n kruis.
Dis 'n absolute daad van 'n vader wat lief is vir sy seun en dit wat hy gewys het, wat hy gedoen het, wys hy net so aan sy seun en daarom doen sy seun omdat hy lief is vir die vader en gehoorsaam het presies wat die vader van hom. En nou gaan Jesus verder en hy wil vir die mense wys dat dit wat hulle nou net gesien het, hierdie wonderwerk wat hulle nou gesien het, want dit is so maklik, in Johannes is dit so maklik vir mense, en deur die evangelies om hulle fokus te plaas op die wonderwerke. En dit is vandag nog so, né? So maklik is dit om die fokus te verskuif na wat Jesus besig is om te leer deur die man by Bethesda, te skuif na die wonderwerk. En dan gaan Jesus aan, en hy sê vir hulle, vers 20, want die Vader het die Seun lief en toon hom alles wat hy self doen. Luister nou verder. En groter werke as hierdie sal hy hom toon, sodat julle verwonderd kan wees. Groter werke as hierdie sal hy vir hom toon, sodat julle verwonderd kan wees. Hoe baie keer het ek al gehoor dat mense hierdie teksvers vat, en dan is dit asof groter wonderwerke gaan hy doen. Groter werke sal hy doen, gaan die Vader vir hom wys, dan sê hulle, jy moet nou sien, want net 'n entjie verder, dan wek hy vir Lazarus op. Jy mis die punt. Want die konteks van hierdie gedeelte gaan dit duidelik kom oor wat se groter dinge gaan die Seun doen. Julle dink dis genade, dat hy 'n man wat 38 jaar lank daar langs die bad van Bethesda gelê het, na hom toe gegaan het tussen al hierdie mense en vir hom gesê het, staan op. Julle dink dis genade. Groter werke sal julle sien. Groter dinge van genade. As hy vir die disippels sê in Johannes 14 vers 12. In Johannes 14 vers 12 staan die volgende voor, waarvoor waar, amen, amen. Ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen, en hy sal groter werke doen as dit, omdat ek na my Vader gaan. Het jy al daai teksvers gesien verduidelik? Wat is die groter dinge wat ons gaan doen as sy volgelinge? Wat se groter werke gaan ons doen? En dan gaan jy sien waarvan hy praat. Jy gaan nou sien waarvan hierdie hele gedeelte, waaroor hierdie hele gedeelte gaan. As jy sien, wat gaan die groter dinge wees wat hy verder gaan doen? Wat groter beeld gewees vir sy genade? En wat gaan sy volgelinge doen wat groter werke gaan wees? So hou dit in gedagte. Hou dit in gedagte dat ons hierson moet kyk na wat is hierdie groter dinge wat hy sal doen, groter werke wat hy sal doen. Kom ons gaan na vers 21 toe. Want soos die Vader die dode opwek en lewend maak, so maak ook die Seun lewend wie hy wil. So wat is die groter werke wat hy sal doen as dit wat hy reeds gedoen het? Hy sal mense lewend maak. En hoe sal hy hulle lewend maak? Wie sal hy lewend maak? Wie hy wil. Okay. So wie is die persoon wat besluit oor wie gaan lewendig gemaak word? Jesus Christus gaan dit besluit. En dit gaan groter dinge wees as wat nou net plaasgevind het by Bethesda, hierdie ongelooflike pad van genade, wat hy bewys het in hierdie man wat 38 jaar langs die pad gelê. Groter dinge gaan hy wys deur die lewendig maak van mense. Hierdie is nie 'n aardse lewendig maak nie. Jy gaan nou verder sien dat dit absoluut te maak het met die geestelike lewend maak. Die geestelike wat lewendig gemaak gaan word. Mense wat dood is wat lewendig sal gemaak word. En ons gaan dit sien vanuit die skrif uit dat hierdie 'n duidelike tema is in die skrif is wie is die persone wat lewendig gemaak word. Maar is belangrik om vers 21 te sê, die wat lewendig gemaak word is mense wat besluit is deur Christus. Want hy sal lewendig maak wie hy wil. Vers 22. Want die Vader oordeel ook niemand nie, maar het die hele oordeel aan die Seun gegee.
Nou is dit belangrik. Verstaan ons hoe ongelooflik groot die Seun is? Want hierdie gedeelte vertel vir jou, het jy 'n idee wie die Seun is? Die Vader het alles oorgegee aan die Seun. Daarom as ons na die skepingsverhaal kyk, dan wat sê Johannes as hy begin? Wie het alles geskep? Deur die woord, deur die logos, deur Christus is alles geskep. So die Vader het alles geskep deur die Seun. Die Vader oordeel almal deur die Seun, want alle oordeel is oorgegee aan die Seun. So as jy die Seun sien, sien jy die Vader. Die ongelooflike gesag van hom wat stap in die strate van Galilea en Nasaret en Jerusalem, hy is die absolute God. Volkome God, volkome mens. En dan net daarna vind die Griekse hina met die subjektief. En dit beteken, dit is die rede. Die rede gaan nou volg vir hoekom dit gesê is wat nou gesê is. Die rede daarvoor. Wat is die rede wat hy sê, dat die Vader oordeel ook niemand nie, maar het die hele oordeel aan die Seun gegee? Die rede daarvoor. Sodat, dis die rede, sodat almal die Seun kan eer, net soos hulle die Vader eer. Baie belangrik. Net soos jy die Vader eer, so moet jy die Seun eer. Hoe kom jy verby hierdie ding? Ek wil net vir julle vandag vra. Hoe kom jy verby dit? Dat Jesus werklik waar God is? Het jy ooit in jou lewe gedink dat Jesus sal sê, wie wat? Dat God sal sê, dit is goed dat een van my engele dieselfde geëer word as ek. Dis absurd, nie? Imagine die Here sê, weet jy, dit sal goed wees dat Johan dieselfde geëer word as ek. Dat een van sy skepsels geëer word soos hy. Maar in hierdie teks sê dit, die Seun moet net so geëer word soos die Vader. Die absolute Godheid. Daar's geen manier dat jy verby kan kom, dat Jesus werklik waar God is nie. Blaai weer vir my, want hierdie is belangrik. Openbaring 19. Openbaring 19. As jy het gehoor het, jy moet dit weer hoor. Dis belangrik. En ons gaan nou by die praktiese inkom, want ek wil hê jy moet prakties verstaan, wat beteken om God te eer? Want dit is belangrik, as ek die Seun eer, eer ek die Vader. Net soos ek die Seun eer, eer ek die Vader. Hoe eer ek hom? Maar kom ons kyk net na die ongelooflike gedagte van wat dit beteken dat die Vader en die Seun dieselfde geëer moet word. Johannes is in die hemel. Vers 10, Openbaring 19 vers 10. Ok, daar kom hierdie stem na hom toe, hierdie persoon wat met hom praat. En dan die volgende wat plaasvind, luister nou daar, vers 10. En ek het voor sy voete neergeval om hom te aanbid. Maar hy het vir my gesê, moenie, ek is 'n medediensknegt van jou en jou broers, wat die getuienis van Jesus het. Aanbid God, want die getuienis van Jesus is die gees van die profesie. Dit beteken, alles wat in die Bybel staan, gaan oor Jesus. Dis waaroor dit gaan. Daarom, as ons uitgaan van Jesus Christus gaan vertel, is ons profete. Nie omdat ons nuwe openbarings bring nie, maar omdat ons die openbaring van Christus vir ander vertel, die skrif. Van die hele profesie, dis die gees, daai profesie waaroor dit gaan oor Jesus Christus. Niemand kan geëer word nie. Nie eers 'n engel in die hemel kan geëer word of voor aanbid word nie. Alleenlik God kan aanbid word. Daarom as jy sien, daar word aanbid voor die Lam en voor die Vader in die hemel, dan weet jy dit is dieselfde hier. Daar kan net een geëer word en dit is God. Daarom is die Seun God en die Vader is God, want albei moet dieselfde geëer word.
Is dit vir julle duidelik? So as jy enigiemand het wat sê, weet jy, ek dink nie dat Jesus werklik waar God is nie, wel, dan kan jy hom vat net na hierdie teksvers toe. Ek meen, daar's miljoene ander. Maar jy kan na hierdie teksvers toe kom en sê, wat maak jy met dit? Wat maak jy dat die Seun moet geëer word, net soos die Vader geëer word? En wie die Seun nie eer nie die Vader nie. Daarom die probleem was, toe die Fariseërs en hierdie mense, en baie van die saamwaars ook, maar baie van hulle wou ook nie geluister het nie. As hulle nie vir Jesus geëer het nie, wie het hulle ook nie geëer? Ook nie die Vader. As hulle slegte dinge van hom gesê het, hulle ook slegte dinge van die Vader gesê. Kyk weer na vers 5:21. Want soos die Vader die dode opwek en lewend maak, so maak ook die Seun lewend wie hy wil. So daar moet iets plaasvind, sodat ons die Vader kan eer, sodat die oordeel nie oor ons kan kom nie. Net soos die Vader geëer word, moet die Seun geëer word, maar daar moet iets in ons lewens gebeur, sodat ons die Vader kan eer. Esegiel sien jy dit. Reeds in die Ou Testament sien Esegiel van dit wat sal plaasvind in die Nuwe Testament. Hy vertel en hy sien 'n beeld wat Christus God vir hom wys, en hierdie beeld wat God vir hom wys is 'n ongelooflike heenwysing na wat sal gebeur met die aanbreek van hierdie nuwe tydperk in Jesus Christus. Esegiel 37. Julle ken daai gedeelte so goed. OK, maar kom ons maak daar oop. Esegiel 37. Ou Testament. Esegiel 37. Die Gees van die Here bring vir Esegiel na hierdie plek toe. En hy sien hier Israel vlakte en hy sien hierdie ongelooflike beeld wat daar voor hom lê. En hy sien die doodsbene. En dan vers 3. Toe sê hy vir my: Mensekind, kan hierdie bene lewendig word? En ek antwoord: Here, Here, U weet dit. Wat sê die profeet rondom God se vraag, kan hierdie bene lewendig raak? 'n ongelooflike skare mense wat sal opstaan, waar die bene na mekaar te kom, die seënings na mekaar te kom, vel daaroor kom, en dan is daar die volgende, is daar moet gees in hulle kom. En God se gees gee hulle lewe. Wat sê die profeet as hy na die doodsbene kyk? Wat moet plaasvind? As die God vir hom vra, hoor hierso, kan hulle lewendig word? Is die profeet se antwoord: Hy weet dit. Hy weet. Hoekom? Weet net God wie kan lewendig word? Omdat hy die een is wat lewendig maak. Is dit nie wat Johannes 5 ons sê? Jesus maak lewendig wie hy wil. So die profeet is die een wat voor 'n pomp doodsbene staan. En as jy 'n kind van die Here is, dan is daar meeste van jou tyd, as jy lewe, oral waar jy gaan, het jy meeste van die tyd te maak met doodsbene. Want die wat in die wêreld is dood. Die wat in die wêreld is dood. En daar's geen lewe nie. En daarom staan Esegiel, as God vir hom sê, kan hulle lewe, is sy antwoord: Here, U weet dit. En dan sê die Here nou profeteer. En dan die ongelooflike wat plaasvind, is daar kom hierdie goeters by mekaar. En ek kan net dink hoe moes dit gevoel het vir Esegiel om te sien hoe kom al die bene na mekaar toe. It's amazing, mense. Hulle vind mekaar. Hier is 'n ongelooflike beeld van wat moet plaasvind vir dooie mense om lewendig te word. Verstaan jy dit? Jy staan voor mense baie keer in jou familie of wie ook al wat nie kinders van die Here is nie, en jy verstaan nie, hulle is dood nie.
En die wonderwerk wat moet plaasvind, is 'n wonderwerk wat alleen van bo af kan kom. Julle wil groter dinge as hierdie sien? Groter genade as hierdie? Dis sodra die Seun mense gaan lewendig maak. En julle gaan 'n klein mannetjie sien. Saggees in 'n boom. Dood. En dan as Jesus saam met hom kom eet, dan sien jy 'n lewendige man wat sê, Here, as ek iemand in gedoen het, betaal ek hom 4 dubbel terug. Ek doen presies wat die wet van my vra. 4 dubbel terug vir dit wat ek gesteel het. Maar dis nie al nie. Ek vat die helfte van al my goed en gee dit vir die armes. Iemand het lewendig geword. Groter genade as hierdie sal julle sien. Mense wat dood is sal lewendig word. Johannes 8 vers 51 staan daar, voorwaar, ek sê vir julle, as iemand my woord bewaar, sal hy die dood in die ewigheid nie sien nie. It's amazing, elke keer as Jesus hierdie woorde sê, voorwaar, dan het te maak met ons redding. Kom ek herhaal daai teksvers, Johannes 8 vers 51, voorwaar, ek sê vir julle, as iemand my woord bewaar, sal hy die dood in ewigheid nie sien nie. Wat gaan dit oor dat ek die dood in ewigheid nie sal sien nie? Dat ek sy woord sal? Wat beteken dit dat ek dit sal bewaar? Beteken dit dat ek 'n Bybel by my sal hê as ek doodgaan? Nee. Okay, en niks om mee uit te waai. Dit gaan nie daaroor, hoorie so ouens, asseblief tog, voor die dag van jy dood is, hou net die woord so. Dit beteken dat in my hele lewe ek presies doen wat God van my vra. Jy sien, oor en oor in die Nuwe Testament word vir ons duidelik gemaak, mense, jy's dood, jy's besig met dooie mense, voor bekering is jy dood. Ek wil dit net weer bevestig, vir die van julle wat vergeet het. So belangrik om hierdie tekste oor en oor te hoor, want ons lewe in 'n kultuur en 'n wêreld wat nie vir jou wil vertel dat jy dood is geestelik nie, maar wat vir jou vertel, jy's eintlik alright en jy's eintlik 'n persoon wat morele goeie dinge kan doen. Keuses kan maak vir God. Ja, jy kan goeie keuses maak, maar jy geen keuse vir God kan jy maak nie. Want selfs die goeie keuses wat jy maak jy goeie keuses omdat dit tot voordeel is vir jouself. Efesiërs 2 vers 1. En julle het hy lewend gemaak. Klink nie soos 'n teksvers wat ons nou net gelees het. En julle het hy lewend gemaak. Wie het hy lewend gemaak? Hy praat met die Efesiërs gemeente. Hy sê vir hulle, en julle het hy lewend gemaak. Wie het julle lewend gemaak? Jesus Christus het julle lewend gemaak. Is dit iets wat julle op 'n dag besluit het? Hey, dit sal grait wees as ek vandag lewendig word. Dis soos 'n dooie man wat daar lê en hy sê vir homself, wie wat ek lê nou lank genoeg in hierdie kus, dit sal grait wees as ek vanmôre opstaan. Imagine dat, jy kom na sy begrafnis toe, hy lê daar rustig. Jy kom om babai te sien. Volgende oomblik staan hy op en sê, baie bly jy dat almal gekom, nou weet ek ten minste wie het gekom. Sien, dis nie iets wat van myself afkom. Dis iets wat buitekant my kom, want iemand moet my lewendig maak. Ek het nodig dat iemand my sal lewendig maak. En julle het hy lewend gemaak wat dood was deur die misdade en julle sondes, waarin julle tevore gewandel het volgens die loop van hierdie wêreld, volgens die owerste van die mag van die lig, van die gees wat nou in die kinders van ongehoorsaamheid werk. So daar's 'n definitiewe verskil, né? Een oomblik was jy dood, en die teken was dat jy dood was, is hoe het jy gelewe. Nou sukkel jy. Hoe het jy gelewe toe jy dood was? Soos die volgens die owerste en die mag, die duiwel, van die lig, van die gees, wat nou die kinders van ongehoorsaamheid werk, onder wie ons almal ook vroeër gewandel het, in die begeerlikheid van die vlees, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het, so alwaaroor dit vir jou gaan, is wat vir jou vlees goed is, en wat vir jou vlees reg is, en wat vir jou lekker is, dit doen jy. En ons was van nature kinders van die toring,
net soos ook die ander, okay? So ons was op nature kinders van die wraak van God gewees, net soos al die ander. So al die ander mense is onder die wraak van God, en dit word herhaal ook in die Bybel. En ons was ook daar gewees, omdat ons dood was in ons sonde. Maar, sê vers 4, maar God wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy groote liefde, waarmee hy ons lief gehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak, saam met Christus, uit genade is julle gered. Wil jy groter werke sien as die man langs pad van Bethesda, die genade van God vir 'n man wat 38 jaar langs die pad gelê? Wil jy groter werke as dit sien? Wat daarvan? Van 'n man wat dood is geestelik en wat lewendig word. Is dit nie groter werke nie? As Jesus dan vir sy disippels sê, groter werke sal julle doen as ek. Waarvan praat hy? Toe Pinksterdag plaasvind, kom daar meer mense tot bekering op een dag, as wat deur die hele bediening van Jesus Christus tot bekering gekom het. Groter werke op een dag, het hy dit nie vir hulle beloof nie? Jy sien, as jy kyk na wonderwerke, moet ek vir jou sê, jy gaan teleurgesteld wees, want die apostels doen baie minder wonderwerke as wat Jesus gedoen. Hierdie ongelooflikste wonderwerk wat die kerk behoort te beskou as die grootste wonderwerk ooit, is dat dooie mense lewendig word. En elke keer as iemand sy lewe verander, moet ons sê, Here Jesus, U het groot werk gedoen. Want U het dit gedoen. U het mense lewendig gemaak. En nou wil ek teruggaan na vers 24. Vers 24 en vers 25 wil ek saam hanteer. Vers 24 vertel vir ons nou, wat moet ons doen oor dit wat met ons gebeur het. Ek wil net vers 25 eers. Lees gou vers 25. Voorwaar, ek sê vir julle, daar kom 'n uur, en dit is nou, wanneer die dode die stem van die Seun van God sal hoor, en die wat dit gehoor het sal leef. Okay, waarvan praat hy hier? Praat hy van die finale dood? Nee, daarvan praat hy later, ons gaan nou daarby kom. Waarvan praat hy hier? Van die mense wat sy stem sal hoor, die tyd het nou gekom, waar die dooies sy stem sal hoor, en die wat dit hoor, sal lewe. Waarvan praat hy? Die geestelike. Dit wat hy nou net verduidelik het. Mense, hy is besig om in die konteks vir julle een ding te verduidelik is, en dit is, jy's dood, jy moet lewendig word, die lewendig word gemaak deur my, en daar gaan 'n tyd aanbreek, en dit is nou. Die tyd het gebeur toe ek op die toneel verskyn, sê Jesus. Toe ek kom, het hierdie tyd aangebreek, dit is nou hierso. Wanneer die dode, wanneer mense wat hier staan, wat dood is, my stem sal hoor, en die wat dit gehoor het sal lewe, as jy dit hoor, sal jy lewe. En dan vers 24, wat ek wil afsluit. Voorwaar, ek sê vir julle, wie my woord hoor, en hom glo wat my gestuur het die ewige lewe, en hom kom nie in die oordeel nie, maar het oorgaan uit die dood in die lewe. Daar's iets wat plaasvind, as ons hoor. En hoor beteken nie net, om te hoor en niks te doen nie. Dis nie waarvan die woord praat nie. Jy sien, dwars die Johannes wil hy vir ons vertel, dat daar baie mense was wat geglo het. So baie wat gesê het, ek glo in Jesus, ek glo hom, want ek sien die wonderwerke wat hy doen, ek glo. En hoe meer hy vir hulle vertel wat dit verwag word om 'n kind van die Here te wees, hoe meer kom jy agter hulle glo nie. Want hulle is nie bereid om op te volg nie. En dis waaroor hierdie gedeelte gaan. Is iemand wat gehoor het, is iemand wat glo. So dis iemand wat sy lewe verander word, is nou 'n nuwe lewe inslaan. En as jy nuwe lewe inslaan, dan eer jy die Vader, soos wat jy die Seun eer jy die Vader. Waardeur eer jy hom? Deur jou lewe wat verander het. As ek besef Christus het my uit genade uit gered het, meer as van die man langs die pad van Bethesda, ek verstaan daai genade wat hy het is, hierdie goedes is groter, dat hy my lewendig gemaak. Dan hoe behoort my leer teenoor hom te wees? Hoe behoort my lewe te lyk teenoor hom?
Efesiërs 5. Wil jy moet gou daarna toe blaai. Efesiërs 5. 1 Korintiërs, 2 Korintiërs, Galasiërs, Efesiërs. Efesiërs 5. Ek wil jou gou 'n vraag vra. Jy gaan dink dit is 'n belaglike vraag, maar deesdae word hierdie vraag vir my nogal redelik gevra, so ek dink is my nie meer so belaglik nie. Hoe weet jy as 'n ou lewendig is of hy dood is? Ek weet dit is 'n moeilike vraag en jy het tyd om te dink hieroor. Hoe weet ek of iemand lewendig is of hy dood is? Het jy nodig om sy hartklop te gaan voel, okay? Sê maar hy is 10 dae dood, wat gaan jy weet? Okay, ek gaan nie daar kom nie, alright. Maar ek bedoel, jy het 'n goeie idee iemand is dood, want daar's nie lewe nie. Daar's niks nie. Party van julle wil dan sy pols gaan voel, ek het nie nodig nie. Die wit sê vir my, hy's nie daar nie. It's gone. Okay? Hy lewe nie meer. So, dit is baie eenvoudig vir julle, hoor ek, om die verskil aan te toon teen iemand wat fisies lewe en iemand wat fisies dood is. Is dit net so maklik om te sien of iemand geestelik lewe of dood is? Ja, ek dink ook so. Dan moet iets wees. En 'n kwessie van 10 minute met 'n gesprek gaan jy af. Absoluut. Dan moet iets wees wat anders is. Ek meen as jy sê, hoor hierso, geestelik het hierdie persoon lewendig geword. Hy was iemand wat dood is en nou lewendig word. Ek meen, kom ons kyk gou nou terug en ek gaan nou laat ons na ons eie self kyk, want dit is maklik om na ander te kyk, na onsself kyk. Kom ons kyk nou gou die verhale wat ons gehoor het. Die man van Bethesda, lewendig of dood geestelik? Okay, baie eenvoudig. Okay, die vrou by die put, lewendig na die tyd, voor die tyd, dood, na die tyd, lewendig. Okay, ryk jou man, absoluut 'n voorbeeld daarvan. Okay, Saggeus, voorbeeld. Ons gaan kyk by Nikodemus aan die begin. En kyk in die einde van Johannes, Nikodemus. Is daar lewe? As jy bereid is om na die tyd te gaan en Jesus se liggaam van die kruis af te vat terwyl almal jou kyk, Josef van Arimatea wat een van die Joodse leiers was. As jy bereid is om vir Jesus in jou graf te kom sit by jou huis, dan lewe jy. Maar dit is interessant vandag. Mense sal vir jou sê, dink jy Jan is 'n kind van die Here? Dink aan myself, dink jy Jan is 'n kind van die Here? Hoekom moet ek vra? Dink jy so? Want as jy dit nie kan sien nie, wat weet jy? Hy is nie. Dis baie eenvoudig. Ek meen, as jy sê, ek weet regtig nie of hierdie ou lewe. Regtig. Ek sukkel om te dink of hy lewe. Gee whiz, lewe hy? Wat weet jy? Hy lewe nie. En as jy iemand jonger soek om 'n antwoord vir jou te gee, sal ek ook kry. Want jy moet kan sien, daar is iets wat verander as jy geestelik lewendig word. Daar moet 'n verandering plaasvind. Luister na Efesiërs 5, vers 1. Wees dan navolgers van God, soos geliefde kinders, en wandel in liefde soos Christus ons ook lief gehad het en hom vir ons oorgegee het as 'n gawe en 'n offer aan God tot 'n lieflike geur. Weereens, net soos die Vader, net soos die Seun aan die Vader gehoorsaam was. Nee? Dis wat Johannes vir ons vertel het. Hier is 'n ongelooflike beeld. Net soos die Seun aan die Vader, so moet ons aan die Seun. As die Seun in alles gehoorsaam was aan die Vader, so moet ons in alles gehoorsaam wees aan die Seun. As die Seun alles gedoen het wat die Vader gedoen het, moet ons alles doen wat die Seun doen. Net so. En dan gaan hy aan, hy sê, maar hoerery en allerhande onreinheid en hebsug moet onder julle selfs nie genoem word nie. Soos dit die heiliges betaam, ook die gemeenheid en dwaase of lawwe praatjies wat nie pas nie. Julle ken lawwe praatjies? Dis daai praatjies wat jy
nie behoort oor te praat nie. Daai dinge wat jy vertel wat jy nie behoort oor te vertel nie, dis daai goeders. Dit behoort nie onder gelowiges genoem te word. Vers 5, want dit moet julle weet dat geen oorreder of onreine of gierige wat 'n afgodediens is, 'n erfdeel het in die koninkryk van Christus en van God nie. Nou sê vir my Johan, so jy sê dis alles werke. Nee, wat ek vir jou sê is, as jy lewendig gemaak word, dan is dit hoe jy lewe. As jy nie lewendig is nie, dan is dit nie hoe jy lewe nie, en dan die plek waar jy sal eindig is in die hel. So die manier om in jouself te toets, as ek lewendig is ek besig om te doen wat die Here van my vra. As jy dink vir jouself, waar die Christene deur die eeue was. Een van die beelde, wat ek in hierdie week hoor, een van die Christene, hoe hulle geoordeel was, en hoe hulle gemartel is. Dat bloed uit hulle is gesny, sodat bloed uit hulle moes drup, en dan onder dis bo gehang. Totdat jy later dan voel jy word mal. En om een of ander rede, het ons gedink, dat ons in 'n tydperk lewe wat ons rustig is. Ons ervaar nie lyding nie. Dis sterk. As jy 'n kind van die Here is, gaan jy net so lyding ervaar, dalk nie fisies nie, maar net so lyding ervaar tussen jou familie en jou vriende. En jou werkskollegas. Waar ook al jy is op die skool, universiteit, jy gaan dieselfde lyding ervaar. Jesus sê het my gehad, hulle sal julle haat. Paulus sê, julle sal deur baie beproewinge in die ewigheid ingaan, deur baie lyding. En die rede hoekom hulle dit sê is omdat God gesê het dat net soos Christus gelewe het, so sal ons lewe. Net soos Christus gehaat is, so sal ons gehaat word. Hoekom? Want ons is dieselfde as hy, ons lewe soos hy, ons praat soos hy. En die oomblik as jy in aanmerking kom, in aanraking kom met mense wat godsdienstig is, wat nie vir die Here lewe nie, en jy begin met hulle te praat oor wat dit beteken om vir die Here te lewe, en dis nie maar net om Sondag kerk toe te gaan nie, dis nie maar net om 'n sekere ervaring te hê nie, dis om 'n lewende verhouding met hom te hê. Dit beteken alles gaan oor hom. Dit beteken my werk gaan oor hom. Dit beteken my finansies gaan oor hom. Dit beteken my lewe. Wat is aanvaarbaar vir God? Hoe lyk 'n huwelik in God se oë? Wat is nie 'n huwelik? Die oomblik as ons dit begin doen, weet wat gaan gebeur? Jy gaan gehaat word ter wille van my. En elkeen van ons weet wat dit beteken om nie gehaat te word nie. Want ons weet waaroor om stil te bly en waaroor om te praat. As ek hierdie ding gaan sê, dan gaan ek hierdie mense verloor. Maar as ek dit nie sê nie, kan ek hulle behou vir nog 'n tyd. En wat doen jy dan teenoor die seun? Eer jy die seun? Soos die seun die vader eer? Nee, jy is nie besig om dit te doen. En daarom sal jy die koninkryk van God nie beerwe nie, want jy's nie 'n kind van die Here nie. Want 'n kind van die Here is iemand wat verstaan wat die genade is wat aan hom bewys het sodat hy lewe. Dit beteken nie jy sonder sonde nie. Dit beteken jy het 'n ongelooflike deernis en 'n ongelooflike verlange om een te wees met die seun, om hom te gehoorsaam in alles. Verstaan jy waar die seun gegaan het in gehoorsaamheid aan die Vader? Hebreërs 5 gee vir ons 'n prent daarvan. Hebreërs 5 vers 7. Hy wat in die dae van sy vlees gebede en smekinge met sterk geroep en trane aan hom is aan sy Vader geoffer het, wat hom uit die dood kon red en ook verhoor is uit die angs. Verstaan jy waar Jesus Christus gaan het in die getuin van Getsemane? Toe hy gehuil het en die trane wat van hom afgedrup het en die sweet het geval soos bloed. Omdat hy geweet het, hy gaan die sonde van die wêreld dra aan die kruis. Hy gaan die sonde dra van sy bruid, wat sy lewens hy gaan verander, dis wat hy gaan doen. En jy as sy bruid, het geen begeerte om deur dieselfde te gaan vir hom nie. Vers 8. Hy al was hy die seun, het gehoorsaamheid geleer uit wat hy gelei het.
En nadat hy volmaak is, dit beteken, nadat hy ten volle alles gedoen het wat die Vader van hom gevra het, het hy vir almal wat hom gehoorsaam is, 'n bewerker van ewige saligheid geword. En is deur God genoem, hoëpriester volgens die orde van Melchisedek. Ons gaan daaroor later praat ook, hoe hy nou vir ons intree. Ek dink een van die grootste tragedies in die tyd van ons lewe, is die goedkoop evangelie wat rondgaan. Ons het verloor wat Christus gedoen het, en daarom verloor ons wat ons lewens behoort te lyk, en hoe ons lewens behoort te lyk, en hoe ons behoort te leef. Ons behoort anders as die wêreld te wees. Ons behoort so anders as die wêreld te wees, dat die wêreld sê, hoekom is jy so anders? Maar ons sê vir mekaar, moenie so anders te wees as die wêreld nie, want die wêreld gaan jou nie aanvaar as jy so anders te wees nie. Terwyl Christus sê, wees anders as die wêreld, sodat die wêreld na jou kan kyk en sal sê, wees dit waarvoor jy lewe. Maar as ek nie anders as die wêreld lyk, gaan die wêreld na my kyk en sê, wel, jy is dieselfde as ek. Jy lyk dieselfde as ek, jy die dieselfde verlange as ek, jy dieselfde bekommernis as ek. Teken van die kind van die Here is, ons lewe is vernuwe. Ons lewe nou. Die laaste gedeelte van hierdie Johannes 5 wat ons gelees het, gaan hy dan verder en hy vertel vir ons, dan gaan 'n finale aanbreek. Vers 28, moenie julle hieroor verwonder nie, want daar kom 'n uur wanneer almal wat in die grafte is. Nou praat hy van die mense wat in die grafte is. Nou praat hy van die mense wat al reeds dood is. Nou sê hy, daar gaan 'n tydperk aanbreek, wanneer almal wat in die grafte is, sy stem sal hoor. Wie se stem? Jesus Christus se stem sal hoor. En hy sal uitgaan, die wat goed gedoen het, tot die opstanding van die lewe, en die wat kwaad gedoen het, tot die opstanding van die veroordeling. Moenie vir een oomblik dink, dit gaan nie oor hoe jy lewe nie. Moenie so maklik wees om deur die Rooms-Katolieke Kerk 'n lyn te trek en sê, gaan net oor werke nie. Gaan alles oor werk. Dit gaan alles oor werke wat uitspruit uit wat uit? Uit wedergeboorte uit, wat plaasgevind het deur God, wat jou die krag gee om werke te doen. Dieselfde een wat lewendig maak, is dieselfde een wat werke laat uitsprei uit jou lewe. Dieselfde een wat jou lewendig maak, is dieselfde een wat die sap in die boom gee, sodat jy kan vrugte dra. As jy nie die een het nie, het jy nie die ander een. So ek weet nie wie het wedergeboorte jy ervaar vanmôre in hierdie kerk. Dit kan ek nie sien. Maar wat ek kan sien is daar vrug in jou lewe. Het jy opgewondenheid om uit te stap in hierdie wêreld en vir mense te gaan vertel van Jesus Christus? Het jy opgewondenheid om mense te bring en te sê, kom hoor die evangelie op 'n Sondagmôre, of gaan dit net oor jouself? Om nog 'n geestelike ervaring te hê? Is jy baie bekommerd oor wat jou mense rondom jou van jou sê? Is jy bekommerd oor jou vriende, wat hulle van jou gaan sê en dink? Jesus stel dit baie duidelik. Ek wil afsluit. As jy nie jou vader en jou moeder haat, as jy nie jou kinders haat, is jy nie werd om my disipel genoem te word. As alles in jou lewe nie gaan oor Jesus Christus en die liefde wat jy vir hom het, maar dat niks anders te meer as liefde heers in jou lewe gesien kan word, want jy het so 'n liefde vir hom, jy wil so hom eer in jou hele lewe. As dit nie jou teken van jou lewe is,
is jy nie werd om my disipel genoem te word. Ek wil julle terugvat na die kruis toe. Elke keer as ek na die kruis van Jesus Christus toe gaan, en ek gaan terug na die tuin van Getsemane, en ek gaan staan geestelik in die tuin van Getsemane, en ek kyk na my verlosser, dan kan ek nie verstaan dat daar mense is wat sê hulle is kinders van die Here. En dat dit wat Christus gemaak het, hierdie ongelooflike daad van genade, van lewend maak, dat dit geen impak in my lewe het. Eer die God in jou lewe. Eer die God in jou lewe. Eer die Vader en Seun, deur alles wat jy doen. Amen. Kom ons buig ons hoofde.